Goeiedag julle en welkom by Afperiode. Ons het vandag 'n geografie les en dit is nie 'n baie lang les nie. Ons gaan net drie goedjies na kyk onder die konsep lande word omring, soos wat julle hier kan sien. Nou ons gaan heel eers kyk na lande wat omring word deur 'n ander land. So dit sê vir ons jy is 'n land binne 'n ander land. Nou Suid-Afrika is nogal 'n goeie voorbeeld hiervan. Ons het twee lande wat binne ons land is. Lesotho en Swaziland. Dit is twee aparte lande wat omring word deur Suid-Afrika. So jy moet in Suid-Afrika ingaan as jy met die kar ry om dan by Lesotho of Swaziland uit te kom. Ons volgende deel waarna ons kyk, is landgeslote lande. Dit is lande wat nie by die see is nie. Lande wat nie 'n see het nie, noem ons landgeslote lande. Goed. Dit sal dan nou lande wees soos Botswana. Botswana het nie 'n kuslyn nie. Goed. Dit sal 'n land wees soos Zimbabwe. Hulle is nie by die see geleë nie. Reg. Dan kry ons ons laaste afdeling onder hierdie konsep en dit is kuslynlande. Dit is lande wat wel 'n kuslyn het. Nou 'n kuslyn is 'n see, 'n deel van die see wat by daardie land uitkom. Suid-Afrika is 'n kuslynland, want meeste van ons land is by die kus. Reg. Mosambiek is een van 'n kuslynland. Namibië is 'n kuslynland. Reg. So dit is lande wat almal by die see is of 'n kuslyn het. Ek hoop julle verstaan hierdie definisies en hierdie konsepte by geografie. Mag julle 'n wonderlike pouse hê en ek sien julle die volgende afperiode. Totsiens, julle.